praat vandaag met Muriel Jordaan van Dijsselsdorp oor haar pa se verdwyning so 3 jaar gelede. Muriel, wat wil julle graag vandag hier in George bereik? Ons was 2013 was ek in my pa by die hospitaal gewees en ons is net gauw afgegaan en net gaan rook en ek is gewoon net na die restaurantje toe om van my eten te gaan koop en toe ek terugkom is my pa vermis. En was julle gereeld George besoek om te kom kyk of julle hom kan kry? Ja, ons het gereeld kom soek om te kom kyk of ons hom nie kry nie, maar ons het niks gevind. Ja. En wat hoop julle om vandag in George uitgerig te kry, Muriel? Ons hoop vandag, ons kan vandag iets uitvind en almal wat miskien hom al gesien het, met inligting na vore kan kom en ons te kan help om hom te vind. Ja. En meneer George Meyer, hoe gaan julle, watte plekke gaan julle besoek vandag? Ons wil weer die shelters waar hulle skuilings gee aan die mense en dan het ek die polisie gevra om weer op te gaan check by die hospitale, by die lijkshuise, polisie lijkshuise weer net terug om die Suid-Kaap om uit te vind vir ons. As hy enige moontlikheid is dat hy iewers gesien was of aangemeld het, siek om rede is, hy was in die hospitaal, hy moes opgeneem geword het, waar hy so behandel, operaties op gekry het vir prostaatkanker. So moontlik is hy, as hy baie siek en so hy al voorin toe met die departement van gesondheid in aanraking, so moes gekom het.